Ek wil gou vir julle wys, mense hoef jy altyd fancy kos te maak. Jy kyk hierso wat doen ek vanaand. Sommige net 'n lekker eie met 'n worsie en dan gaan ons dit op die band sit. En ons gaan baie baie lekker eet. Maar eintlik wat ek vir julle wil wys, ek wil vir julle my rykdom wys. My vuurtjie natuurlik, maar my rykdom. Wil ek vir julle wys. Kom kyk 'n bietjie hierso. Hierso. Dit is my rykdom hierdie. Hey, jy sal sien die rykdom wat nou so 'n bietjie gesak, maar ek het hierdie fantastiese oukie. Ek bel hom of ek stuur hom 'n WhatsApp en dan kom maak hy my rykdom weer vir my vol. En kyk sommer hierdie oulike patent ook. Hier waar jy hout is hier 'n klein spasietjie. Hierdie rak vat 500 stukkies. So ek dink ek het so 150 stukkies nodig en sê weer, dis my rykdom weer 100%. So ek wou dit graag vir julle gewys het. Dis 'n fantastiese aand hierso. Ons het besluit, so mooi aan, kom ons maak net ietsie lekker buite op die vuurtjie. En dis wat ons nou gedoen het, en daarmee sê ek vir julle, goeienis.